Welkom terug, so vandag is Yellowstone part 3, ons laatste volledige dag in Yellowstone. Vandag gaan jag ons specifiek wild. Is die rechte keer vir wild? Ons maak een draai by Mammoth Hot Springs. En ons eindig die dag af met een verskrikkelijke stink ervaring by Mud Volcano. Dit stink verskrikkelijk as gevolg van die sulfate. Hier is Chasing the Sun 2017 en vandag Yellowstone Part 3. Soos was baie vroeg op saam met die voels op pad uit na die Lamar Valley toe, waar jy blijkbaar die beste kans het om die meeste dieren te kry, onder andere wolwe, bere, kajouties, allerhande goeders wat jy kan opvreet, maar nie so gevaarlik is soos Afrika nie. Amerika dink hulle dieren is crazy, nee? Hulle, ek verstaan nie, Suid-Afrika's dieren is net beter. Afrika is beter as jy dieren wil kyk. So anyway, besides the point, ons ry toe Lamar Valley toe. Nou, een van die interessante goed van Yellowstone is, dit is basis een massieve staproute. So jy kan in die bos invaar en dan kan jy gaan stap. Maar dan stap jy tussen wolwe en bere en dan ander goeders wat jy kan opvreet. So Amerikaners het opgekom met 'n great idee wat hulle noem bear spray. Okay, dit is soos 'n baie potent type pepperspray. En as jy nou face to face staan met 'n beer en jy wil nie 'n The Revenant oomlik hê nie, dan gebruik jy nou hierdie om jouself te verdedig. So voor ons na die wild gaan kyk, gaan ons nou eers vir Davy Crockpot vra om ons goud touwys te maak met hoe precies gebruik mens hierdie en wat is dit en hoe werk dit en whatever, want hy weet beter as wat ek doen. Alright, thanks, Luan Bull. So check it, these yanks, ne? They are very clever. They came up with this thing that they call the bear spray. Okay, now the bear spray is a very powerful form of the pepper spray, and that means that if you point it into your eyes or into your mouth, that you are going to burn a lot, eh? So don't do it. But this is the thing now. So the Americans say that you are going to walk in the bush, and then suddenly there's going to be a bear, and then you need to defend yourself by using this bear spray. I personally think it is a great way to make lots of money. So the Americans have really made a lot of money off of all of us that go there and buy a can of bear spray. But anyways, I am not really the top expert on the bear spray, so I got an expert in on this matter, and his name is Ranger Tony. He is also the ranger that were telling us about the snake, the bull snake, and he is the one that teaches us how to use the bear spray. You know, a lot of people want to, you know, hold it out and just spray it straight out in front of them, but a bear's nose is down towards the ground, right? So we want to aim it down and then sweep it back and forth, side to side, and you only spray it to a count of three, so 1-1001, 1-1002, 1-1003. And is what you're trying to do is make a curtain, if you will, for the bear to run through. Okay, and then when the bear runs through it, that gets in their nose and their eyes, and you know, affects them and kind of stuns them a little bit, and then in turn gives you time to turn around and not run, but walk away quickly, because if even with the pepper spray in their nose and their eyes, if you do run, that can possibly trigger a chase mechanism that the bear's, you know, going to chase you. Okay? So there's it. Now you know how to use the bear spray. But I don't know why we bought the bear spray, because we didn't really see any bear. The only bear I saw was the one on Route 66. Ons is ook op die oomblik op Route 66, so like a Route 66 beer. And the other one was the beer we saw right across from the Yellowstone mini grocery market. So personally, I just think this is a money making scheme. In actual fact, I can't even believe that this actually works. So I am Davy Crockpot. But wait, now I want to know if this works or not now.
because I'm not sure. I'm okay. I'm still okay. Okay, so baie dankie David Krokpot, ek hoop jy's okay. Ek hoop hulle het jou nie gehospitaliseer nie, want blijkbaar is daai pepperspray nog ons potent. Jy kan dit gebruik in a Boksburg street fight en jy sal wen. So anyway, hier is 'n video waar ons uitry baie vroeg oggend na die Lamar Valley toe en ongelukkig het ons toe nooit bere gesien in Yellowstone nie, want die stupid goed is besig om mos te vreet bo in die berge. Okay? So dis wat Ranger Tony vir ons sê. Hy sê hierdie silly bere klim in die somer die berg op, dan rol hulle klippe by die berg af, dan eet hulle die stupid mos onder aan die klippe. Wat se beer eet nie 'n salm nie? Hoekom kom jy nie rivier toe in die somer wanneer dit nie gevries is en eet 'n salm nie? Dis lekker, vis is beter as mos. So anyway, hier is ons video van die wild wat ons gesien het, Suid-Afrika se is beter. Hashtag ek sê net, no offense, Suid-Afrika se is beter, ons het 'n amazing land. Your heart's on by the road. Stop making 9-to-5 wages, 'cause your body belongs to four walls in your house, covered by the maps and photographs of holographic paradise. Every time you close your eyes, your wild heart cries out to be satisfied. After saving up and getting the one-way ticket out, a two-way mechanical bird to take your dreams off of the ground, a level four prison is where you now aim. So na die afloop van ons wild ekskursie het ons pad gevind na Mammoth Hot Springs toe. Nou die plek is phenomenal. Ons het oorweeg om so toe te gaan en ons is op die ou en so bly om te kan gaan, want dit lyk letterlik soos goeders wat jy op poskaarte kry. Maar ek gaan julle nou nie daarvan vertel hierso nie. Julle kan hoor soos wat ons indrukke was daar. So hierso is Mammoth Hot Springs met van die crazy fonteine en die klipbreekse en goeders wat daar is. Dit is net amazing. Blow those maps and photographs to space, reminiscing for a moment things you left behind. When a cab calls you up, says it's time, you're 28, you backpacked all the way to USA. Dit is hierdie formaties achter my. En wat hierdie plek uniek maak is, miljoene jare gelede was hier see, en dit het toe baie limestone hierso gedeponeer. En wat dit toe veroorsaak het, is toe hierdie natuurlike warm water begin deurvloei het, het dit 'n vorm van suur gemaak wat by aan die limestone begin oplos het. En so hier is nie rhyolite nie, dit is spesifiek limestone. En omdat hierdie oudjes dan oplos, maak dit die plat vistas en die fonteinkie type features. En omdat dit actief is hier by julle staan, verander het jaar op jaar. So hierdie hele landskap verander jaar op jaar. En die hele landskap is pretty much net gebouw as volg van warm water wat in die grond uitkom.
hierdie groot klipje achter mij. Lyk eindelijk nog ons als een eekoringkie. Dit was een maaiende blauw oomlik. So check hierdie uit. Sy naast aan die eekoringkie. Handjies op sy bors. Sy gezichtie. En hier is eindelijk een geyser wat vir jare en jare en jare water uitgestoot het en deposit het. En toe bou hy hierdie formatie wat soos amper 9 meter of 10 meter hoog is. So pa, hoe voel Power Titanic? Hoe gaan die song nou weer? Yeah. Yeah. Far wherever we are. Must get shot. Must get photo. Must get photo. Must get. Een van die ander koelgoeders van Mammoth Hot Springs, hulle het 'n fully fledged exhibition wat al die diere, of al die grootste diere wat in Yellowstone is, uitstal. So dan kan jy idee kry van sizes enzovoorts. Hier kan ons dan een mannequin van die diere kry. En die eindelijke cool ding is om te sien hoe groot die bison is. So hier is een live cardboard cutout van die bison. En ek is omtrent 1.8 meter lang, so ek sal net bo oor a bison kan kyk. Dit is nogals crazy, dit is baie cool uitstelling, dit is so by die Mammoth Hot Springs. What's the difference between antler? Een van die hoofredes hoekom ons ook op die ouend Mammoth Hot Springs toe was, is hulle het public wifi wat ons kan gebruik, en ons het wifi nodig gehad, want ons het aangegaan soos 'n mini NASA, met allerhande weer apps, en wifi nodig gehad, want die volgende dag is die son se duistering, die volgende dag is die 21 Augustus, en dan ry ons vrek vroeg uit Yellowstone uit, op pad na Rexburg toe, of suid, of oos, ons het nie geweet wat se kant ons moet gaan nie, al wat ons geweet het, ons het 'n plek nodig gehad, waar daar nie wolke gaan wees nie. So cue ons, wat aangaan soos 'n klomp mense by NASA, wat daar sal sit en weer navors, en toe moet ons sommer 'n klomp ouens langs die pad, wat sê hulle gaan ook na die sonsduistering gaan kyk. En op die ouend het het gelyk dat die area net by Rexburg, waar ons op die ouend die sonsverduistering gekyk het, was die beste optie. En toe besluit ons, dit is waartoe ons gaan ry die volgende dag. So dit is een van die ander redes hoekom ons op die ouend by Mammoth opgeëindig het, is om hulle wifi te abuse, want as jy in die middel van die bos is, het jy nie noodwendig sy nie. Moet nooit 'n Metro PCS SIM kaart koop as jy in Amerika is nie, koop net Verizon of AT&T. Moet nie Metro PCS gaan nie, don't be a hero, ok, lekker. Anyways, so vandaar het ons toe gery na Mud Volcano toe. Nou hierdie plek is bekend as een van die meeste acidic plekke in Yellowstone, maar daarvan sal ek ook vertel terwyl ons daar is. Die interessante ding is, hulle het 'n fumarole wat regtig die ding maak die absurdste klanke. Ok, en die kamera het probeer vasvang, maar mens kan dit nie regtig vasvang nie. Dis die deep bellows wat uit die gat uitkom. Dis soos 'n draak daar binne. So dis net 'n vinnige videoetjie wat kyk na die fumarole en dan daarna al die videoetjies wat volg op ons experiences by Mud Volcano en hoe flippend erg dit gestink het. So wat is jou ervaring van hoe dit ruik hierso? Ruik soos unicorn farts, seerlik. Is unicorns nie te pas om fluffy en vriendelik te wees nie dan? Exactly, dit ruik so lekker. Dit ruik regtig sleg. Daai gaan 'n baie horrible shot wees. Clinton, wat is jou ervaring van die reuk hierso? Nee, dit is die aroma. Dit is walglik. En dat is niks meer om te sê nie. Ma, wat is jou ervaring van die reuk? It's wild. Dit is niks meer om te sê nie, want jy kan awesome. Wat is 'n paar van die reuk? Man, dit ruik vir my soos vuurwerk. Fireworks. Ja. Dit doen, want daar is soveel sulfur in. Ja. En die hele dam is letterlik net 'n vat of acid. Batterijs hier, dit is de wet of acid. So wat hier gebeur by Mud Volcano, soos hier achter my, is actually heel erg interessant.
So op die specifieke plek in Yellowstone is daar baie hoë concentratie, net vir die term nie so kry, waterstof sulfiet. En wat gebeur is, daar is micro-organismes wat hierdie gebruik om energie op te wek. Hierdie micro-organismes kry dan op die ouend swaalsuur af, wat op die ouend die klei oplos en dan vir alle die damme hierdie modderige kleur gee, want het los fysische stof rondom dit op. Maar ook as gevolg daarvan is het van die suurste plekke in Yellowstone, omdat daar so een hoë concentratie waterstof sulfaat onder die grond is. En tweedens, dit stink verskrikkelijk as gevolg van die sulfate. So, weer is nog een cool experience. Ander ding, as daar weer een aardbeving gebeur, dan verander al die. Yellowstone's getting new attractions elke keer as daar aardbeving gebeur. Hier is so fun. Wanneer een gevaarlijke bison op jou afpeil. En ons mag net op die walkway blij. Kom, daar is hy, ja, mooi. Sien, dit was een route. Alright, en dit is dit vir Maatvolkeine. So, die ding wat ek gesê het van, as jylle stu in een aardbeving ondervind, verander die features of hulle kry nieuwe features, dit is regtig so. Zodra daar een klein aardbevingkie is, baie van die natuurlijke aqueducts of rivierkies, whatever dit is wat jy dit wil noem, skuif. En dit beteken dat either jy kry ewerskielik die massive damme, wat is die massive dam van Cirrus, wat gevorm het oor die afgelope paar jaar, of jy kry ewerskielik nieuwe geysers wat begin, of jy kry ewerskielik nieuwe poele wat vorm. So dit is regtig so dat van die goeders wat ons daar gesien het, as ons ooit weer sou teruggaan, is daar realistische kans dat het nie meer daar gaan wees nie, en dan nieuwe goeders daar gaan wees. En dit is net een van die crazy goeders van Yellowstone, dit is a constant changing landscape. So dan sê, dit was dag 3. Morgen ry ons uiteindelik uit na die hele rede vir die titel van die reeks. Morgen gaan kyk ons na die sonsverduistering. So stay tuned for that, want dit is 'n incredible dag en dit was flippend mooi. So hierdie is Chasing the Sun 2017. Vandag was Yellowstone Part 3 en môre gaan kyk ons uiteindelik na die sonsverduistering.